Welkom by ons begeleide gebed en hier in die teenwoordigheid van die Here. Nou jy hoef nie vandag die gewig van alles alleen te dra nie. Die Here nooi my en jou om eers nie na antwoorde toe te gaan nie, maar na hom self toe. Ek wil jou vra om so vir 'n oomblik net te konsentreer om in die oomblik te wees. Laat jou asemhaling stadig word. Asem in en asem uit. Vandag bring ons dit wat vir ons baie seer maak, ons verlies, ons teleurstelling en selfs ons vra na die Here toe. Hy is die een wat regtig alleen in staat is om hierdie gebrokenheid in genade te kan verander. Die teks wat vir my uitstaan hieroor is Romeine 8 vers 28. En ons weet dat God alles ten goeie laat meewerk vir die wat hom liefhet en vir die wat volgens sy voornemens geroep is. Nou, hierdie vers is nie net 'n goedkoop belofte dat alles maklik gaan eindig of alles maklik gaan wees in ons lewe nie, maar Paulus skryf dit vir mense wat swaar kry ken. Mense wat amper sug, mense wat wag vir genesing, vir herstel en vir hoop, en miskien is jy vandag daar. En tog sê hy, God werk. Nie net in die mooi dele van ons lewe nie, maar ook in die dele wat stikkend voel. Daar's 'n sekere pyn wat geen mens regtig kan herstel nie. 'n Sekere verlies wat nie deur tyd alleen genees word nie. Maar die evangelie wys vir ons iets ongeloofliks. Slegs die Here kan die diepste hartseer van 'n mens se lewe omdraai en dit gebruik tot sy heerlikheid. Net God kan dit doen. Net God kan wonde gebruik om deernis te vorm, teleurstelling gebruik om afhanklikheid te leer, verlies gebruik om ons nader aan sy hart te bring, en selfs gebroke stories inweef in iets wat uiteindelik sy goedheid weerspieël. Die kruis self is die grootste bewys hiervan, julle. Wat vir mense soos nederlaag gelyk het, het God gebruik vir redding. Wat soos verlies gelyk het, het hy omgedraai tot lewe. Dis waarom ons hoop het. Nie omdat ons altyd verstaan nie, maar omdat die Here spesialiseer daarin om lig uit donkerte te bring. Nou die oorspronklike taal van laat meewerk, dra die idee van God wat aktief besig is om dinge saam te laat werk. Selfs nou, selfs wanneer jy dit nog nie kan sien nie. Jou pyn is nie nutteloos in sy hande nie. So ek wil jou begelei in 'n gebed vanoggend. Kan ek jou vra om sommer net jou hande so oop op jou skoot te sit? Dis 'n teken van my en jou oorgawe dat ons bereid is om iets by die Here te ontvang. En dan wil ek jou vra om saam met my te bid. Here, ek gee vir U wat ek nie kan dra nie. Werk selfs hier tot U eer. Neem my verlies en vorm iets heilig daaruit. Miskien is jy ook vandag bewus van iemand wat verlies gely het. Ek dink nou maar aan daai mamma en pappa wat hulle graad 7 dogtertjie verloor het in daai vratsongeluk. En kom ons bid vir iemand. Jy weet ook van iemand naby aan jou wat verlies gely het. Here Jesus, ons bring ook elke mens na U toe wat vandag voel dat verlies hulle identiteit geword het. Mense wat wonder of hulle ooit weer vreugde sal voel. Mense wat moeg geraak het om te hoop. Mense wat probeer verstaan waarom dinge gebeur het soos dit het. Heilige Gees, kom doen wat net U kan doen. Nie deur pyn net sommer goedkoop weg te vat nie, maar deur mense stadig te herstel van binne af. Here, waar daar net gebrokenheid is, bring net weer herstel. Waar daar wanhoop is, bring dat mense net weer gemoedsrus kry. Waar harte toegemaak het, bring weer 'n sagtheid, Here. En wys ons almal dat geen seisoen, geen trane, geen verlies ooit te groot is vir U genade nie, Here. Here, dankie dat ons vandag
kan groei in ons begrip van wie U is. Dankie dat ons kan vertrou in U karakter, Here. Here, ons weet dat U is vandag hier en U werk selfs in die dele wat nog seer is. Dankie dat U dit vir ons doen. Dankie dat ons kan bid in U naam en dankie vir U liefde. In Jesus se naam. Amen.